Goeiedag. Ons bely. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Kom ons sing nou Psalm 25 verse 1 en 2. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons bely dat as u nie vir ons die regte pad wys om te loop nie, hoe sal ons ooit weet hoe u wil hê ons moet leef? As u nie deur u gees in ons harte werk en ons lus maak om op daardie pad te loop nie, hoe sal ons ooit aan u gehoorsaam kan wees? Ons bely, uit onsself uit kies ons die verkeerde paaie. Uit onsself uit het ons baie verskonings om u nie te dien. Daarom vra ons u om ons te vergewe en ons genadig te wees. Ons bid u om ons harte ontvanklik te maak, ons oë oop te maak, ons ore oop te maak, sodat ons u self sal hoor en sien en in u sal glo. Ons bid u om ons ook te lei wanneer ons uit die woord uit lees, sodat ons u sal ken en aan u gehoorsaam sal wees. Ons bid dit alles om Jesus wil. Amen. Ons skriflesing kom uit Handelinge 20. Ons lees daarvan verse 17 tot 38. Dit is 'n deel uit die geskiedenis wat vir ons vertel hoe Paulus op pad was na Jerusalem toe, maar onderweg soontoe ontmoet hy eers die ouderlinge van Efese. Van Milete af het Paulus 'n boodskap na Efese toe gestuur om die ouderlinge van die gemeente te laat roep. Toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle, julle weet hoe ek die hele tyd, van die eerste dag af dat ek in die provinsie Asië gekom het, onder julle geleef het. Hoe ek die Here in alle nederigheid gedien het, te midde van droefheid, weens die vervolginge wat ek deur die komplotte van die Jode moes verduur. Julle weet dat ek niks terughou het,
wat vir julle voordelig kon wees nie. Toe ek by julle in die openbaar gepreek en julle in julle huise onderrig het. Ek het sowel die Jode as die Grieke ernstig vermaan om hulle tot God te bekeer en in ons Here Jesus te glo. En nou gaan ek Jerusalem toe. Daartoe gedring deur die Gees. Wat daar met my sal gebeur, weet ek nie. Ek weet dat die Heilige Gees my in elke stad verseker dat gevangenskap en vervolging op my wag. Maar, al is my lewe vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang nie, as ek maar net my lewenstaak kan voltooi en die dienswerk wat ek van die Here Jesus gekry het, kan klaarmaak. Dit is om die evangelie van God se genade te verkondig. Ek het onder julle allemaal rondgegaan en die koninkryk van God verkondig. Maar nou weet ek dat julle my nie weer sal sien nie. Daarom verklaar ek vandag dat dit nie my skuld is as enige een van julle verlore gaan nie. Want ek het nie nagelaat om die heilsplan van God in sy volle omvang aan julle te verkondig nie. Pas julle self op in die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters 'n kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Ek weet dat daar na my vertrek wrede wolwe onder julle sal indring en hulle sal die kudde nie ontsien nie. Ja, uit julle eie geleedere sal daar mense na vore kom wat met leuns die gelowiges agter hulle aan sal probeer verlei. Wees waaksaam. Onthou dat ek elkeen van julle 3 jaar lank onderrig het, aanhoudend, dag en nag, baie keer met trane. Maar nou vertrou ek julle aan God toe en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Ek het niemand se geld of klere begeer nie. Julle weet self dat ek vir myself en vir die mense wat saam met my was, gesorg het deur met hierdie 2 hande van my te werk. Deur my voorbeeld het ek in elke opsig vir julle gewys dat ons hard moet werk, sodat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus. Hy het self gesê, om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Nadat Paulus dit gesê het, het hy saam met hulle almal gekniel en gebid. Almal het baie gehuil en hom omhels en gesoen. Hulle was veral hartseer omdat hy gesê het dat hulle hom nie weer sou sien nie. Daarna is hulle saam met hom na die skip toe. Ons fokusvers is vers 35. Deur my voorbeeld het ek in elke opsig vir julle gewys dat ons hard moet werk, sodat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus. Hy het self gesê, om te gee, maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Geliefdes, God werk so anders as ons. Ons dink, 'n mens sal gelukkig wees, as jy sukses behaal, as jy kry wat jy graag wil hê. Jong mense dink gewoonlik hulle gaan gelukkig wees as hulle klere kan dra met die regte etikette of 'n sekere selfoon het.
of eerst te kom en wen. Baie groot mense het ook hierdie ingesteldheid. Hulle dink hulle sal gelukkig wees as hulle 'n nuwer motor ry of in 'n ander huis bly of 'n sekere posisie beklee of kinders het wat presteer. Maar is dit hoe God geluk gee? Wanneer 'n mens mooi rondom jou kyk, mooi nadink, dan besef jy, maar is nie geld en goed en posisies wat 'n mens gelukkig maak nie. Ja, dit maak die lewe miskien makliker, maar nie noodwendig gelukkiger nie. Jy sien dit by tieners wat baie sakgeld kry, selfs miskien te veel sakgeld kry. Is nie te sê, hulle is gelukkiger as die tieners wat minder sakgeld of geen sakgeld kry nie. En mens sien dit by jaardes wat versorg is, goed versorg is, en dan steeds nie tevrede en gelukkig is nie. En jy sien dit by die mense tussen die tieners en die bejaardes, wat ongelukkig is, terwyl hulle al die goed het wat ander mense begeer. Hoe gee die Here dan geluk aan 'n mens? Wat is belangrik om sy seëninge ook te ervaar? In Handelinge 20 kry ons vir Paulus waar hy op pad is na Jerusalem toe. Waarskynlik vir oulaas. Want in vers 22 sê hy, ek gaan na Jerusalem toe. Wat daar met my sal gebeur, weet ek nie. Ek weet dat die Heilige Gees my in elke stad verseker dat gevangenskap en vervolging op my wag. Kan jy gelukkig wees as jy weet jy gaan onskuldig in 'n tronk gestop word. Jy gaan vervolg word. Op pad Jerusalem toe reël Paulus 'n ontmoeting met die ouderlinge van Efese. Hy het die gemeente van Efese goed geken, want hy het vroeër 3 jaar lank daar gewerk. Om tyd te spaar, reël Paulus vooraf dat hulle mekaar in Milete sal ontmoet. En dit is tydens hierdie vergadering, hierdie ontmoeting, wat hy die merkwaardige woorde sê. Dit is saliger om te gee, as om te ontvang. Nuwe vertaling, dit is gelukkiger om te gee as om te ontvang. Die nuwe direkte vertaling wat nou later in die jaar bekendgestel gaan word, sê, dit is meer geseend om te gee as om te ontvang. Maar dit is eintlik daarom vreemde woorde uit die mond van iemand wat gewoond was om vervolg te word en benadeel te word. Om so 'n persoon te hoor sê, om te gee, maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. En tog is dit nie leeuwoorde nie. Ons Here het dit aan sy volgelinge geleer. Maar hy self het ook daar volgens geleef. Want hy is mos God se seun. Hy is van ewigheid af in die hemel. En tog het hy nie aan sy heerlike posisie bly vasklou nie. Hy was bereid om sy posisie op te gee. Toe sy vader om na die aarde toe gestuur het, was hy bereid om sy heerlikheid prys te gee en die gestalte van 'n slaaf aan te neem. En dit om ongehoorsame, opstandige mense te help. Hy het homself vir hulle kom gee, hy het tussen prostituie en tollenaars kom leef, om aan hulle die ewige lewe te kan gee. Hy het kom preek en wonders doen en mense help, sodat hulle verlos kon word van hulle sondes. Hy was bereid om gespot te word,
om te lei, om selfs saam met misdadigers aan een kruis te sterf. En ten spyte van dit alles, ons Here Jesus steeds bly sê, om te gee, maak een mens gelukkiger, as om te ontvang. En nou wys Paulus ons daarop, dis die ingesteldheid, wat ons as gelowiges ook behoort te hê. En dit is die ingesteldheid wat God deur sy gees ook in ons werk. Want God het mos sy gees gestuur, om in ons te kom werk, so ons al hoe meer Jesus se beeld sal vertoon. En dit is wat in Paulus se lewe ook gebeur het. Hy was eers 'n vyand van die Here, hy die volgelinge van Jesus vervolg. Toe stop die Here hom, bring hom tot wedergeboorte, en hy bekeer hom. Wat doen hy toe? Toe gaan dit nie meer oor homself, en om 'n posisie nie. Maar hy is bereid om homself op te offer, om te gee, al is sy lewe in gevaar. Hy was bereid om selfs vir lang tye die evangelie te verkondig, sonder om enige vergoeding te kry. Hy was bereid om sy tyd te gee, al het hy niks in ruil gekry nie. Dit is met hierdie ingesteldheid dat hy ook met die ouderlinge van Efese praat. Hy is op pad Jerusalem toe. Nie omdat dit vir hom voordeel ingehoud nie, inteendeel. Hy weet, hy gaan baie verloor, miskien nog sy lewe. Maar is vir hom belangriker, soos hy in vers 24 ook, dat hy nie die werk wat Jesus hom opgedra het om te doen, dat hy daai werk sal klaarmaak, daarvoor gee hy ook. Nou volgens wêreldse standaarde moes Paulus eintlik 'n baie ongelukkige man gewees het. Hy gee dan sy tyd. Hy gee dan sy lewe. En wat kry nou in ruil? Wat kan hy vir ander mense wys? Het hy gekry? Wat hom gelukkig maak? En tog het Paulus geluk geken. Hy het voortdurend ervaar hoe God hom seën. Toe hy en Silas by geleentheid daar in Filippi in die tronk was, het hulle in die middel van die nag lofliedere gesing. Lofliedere. Dis mos net 'n gelukkige mens wat so kan sing. Wanneer hy aan die Korintiërs skryf oor die doring in sy vlees, wat hom laat swaar kry, dan kla hy nie daaroor nie. Nee, hy sê hy roem oor sy swakhede. Hy roem, want hy weet as hy swak is, is hy eintlik sterk, omdat Christus se krag in hom werk. Dis mos iemand wat ware geluk ken, wat die genade van die Here ken, wat so kan praat oor die doring in sy vlees. Nog later, toe hy weet sy dood is nou naby, en hy skryf aan Timoteus, dan kla hy nie oor die onregverdigheid van die lewe, oor die swaar kry wat op sy pad gekom het nie. Hy juig oor God wat hom krag gegee het om die goeie stryd te stry en die lewenswedloop te voltooi. Paulus was geseën. Hy was gelukkig. Hy het besef dat besittings of status, posisie in jou samelewing, nie die goed is wat bepaal of jy gelukkig is of nie. Ware geluk hier diep binne in jou, kry jy net wanneer jy God se genade wat hy gee aanvaar. En wanneer sy genade jou so verander,
dat jy dit met ander wil deel. Vir ander ook iets daarvan wil gee. En Paulus het iets hiervan ondervind. God was hom genadig. Hy het sy lewe vir ander mense gegee. En daarom was hy gelukkig en geseend. Wat beteken dit vir ons? In hierdie krisistye waarin ons tans bevind, is dit eintlik vanselfsprekend om eers aan jouself te dink. Jou eie probleme, jou eie nood, jou eie versorging. Maar, gaan dit jou gelukkig maak? Hoe gaan jy gelukkig wees onder die huidige omstandighede? Die waarheid is, as jy net wil ontvang, as jy net wil kry, kan jy nie regtig gelukkig wees nie. God werk paradoksaal. Dit beteken doodgewoon, hy werk teenstrijdig. Hy werk anders as wat ons logika sê, hy behoort te werk. Die wêreld sê, jy kan net gelukkig wees as jy kry. Maar God werk anders. Hy gee eerste. En dit wat hy vir ons gee, as ons daarvan dan, nie dit vir onsself hou nie, maar ons daarvan dan vir ander uitdeel en vir ander gee, dan kry ons diep innerlike geluk en vrede. Daar is mense wat ongelukkig voel omdat hulle so hard werk en planne maak om finansieel vooruit te gaan en dan reken hulle een dag as hulle genoeg het, dan sal hulle ander mense help of vir die kerk iets gee. Maar wat leer ons Here Jesus? Om te gee. Ook uit die min wat jy het, maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Wat beteken dit? Gee nou reeds. Help nou reeds iemand in nood. Gee nou reeds 'n dankoffer. Moenie wag tot jy dink jy het genoeg nie. God het reeds soveel vir jou gegee. Hy het aan sy seun gegee met sy bloed vir jou die ewige lewe te gee. Laat dit jou nou reeds motiveer om dankbaar vir ander te gee. En jy sal sy seën ervaar en te midde van jou omstandighede gelukkig wees. Partykeer kry mense seer en dan dink hulle die wêreld skuld hulle iets. Dit is miskien deur 'n slegte egskeiding of iemand naby aan jou het gesterf. En nou soek jy aandag en vertroeteling. Jy voel die wêreld skuld jou, maar het verander nie om jou standighede nie. Het jy daarin al gedink om te gee, om iemand anders moed in te praat, om jou hand uit te steek na iemand anders wat ly? Want weet jy, wanneer jy dit doen, dan vind hierdie vreemde ding plaas. Jyself ervaar geluk en jou eie wonde genees vinniger. Moenie wag dat ander mense die hele tyd hande uitsteek na jou toe nie. Steek jou hande uit na ander toe. En jy gaan ervaar, God steek ook sy hand na jou toe uit. Jy het opgelet dat die mense wat die meeste mor en ongelukkig is, juist die mense is wat net aan hulle self dink. Gee van jouself. Gee van jou tyd. Steek jou hand uit.
jy kan dit doen. Jy moet dit doen, want God het reeds soveel vir jou gegee. En wanneer jy self gee, maak jou oë oop en sien hoe God jou seën en jou gelukkig maak. Amen. Kom ons bid nou saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dank u dat ons na u toe kan kom. Ons dank u dat u ons oë oopmaak om te sien hoe groot en goed u vir ons is. Help ons om bereid te wees om te gee. Help ons om vir ons middele, ons tyd, ons kennis te gee aan hulle in nood. Maak ons oë ook oop om te sien hoe u ons gelukkig maak en u vrede aan ons gee en ons seën. Ons bid u om ons te help om te kan gee in 'n wêreld waar het so donker is, 'n wêreld wat so baie net aan homself dink. Help ons om u liefde vir 'n verlore wêreld uit te straal, om te wys hoe u liefde lyk en hoe genadig u is. Ons bid u om ons wysheid te gee in hierdie tyd en geduld. Help ons om aan u getrou en gehoorsaam te wees, om met onderskeiding te kan dink, om te kan onderskei wat van u kom en wat nie van u kom nie. Help ons om u wil te bly soek en dit te doen. Ons dra nie op in hierdie tyd mense wat eensaam is. Ouers en kinders wat nie by mekaar kan kom nie. Mense in inrigtings, ouwe tuise, ander inrigtings, ook in gevangenisse. Wil u self genade gee en uitkoms gee en vrede gee en ons ook die versekering gee dat waar u is, is ons nooit alleen nie. En ons bid u om ons te seën ook wanneer ons met ons daaglikse werksaamhede in die week voortgaan. Dit bid ons om Jesus wil. Amen. Ons wens graag die volgende persone geluk met hulle verjaarsdag in die week. Woensdag is dit Johan Roots, donderdag Teresa Goody, Vrydag Frans de Bruin en Marike Venter, en Saterdag is dit Tannie Tini van Aarde en Joshua Jansen van Rensburg. Ons herinner daaraan dat ons nie op Sondag 23 Augustus nagmaalsviering gaan hê nie, vanweë die toename in die COVID-19 gevalle in ons omgewing. Maar die betrokke Sondag sal ons eredienste ook op YouTube en Telegram op die saak van nagmaal fokus. Dan herinner ons ook daaraan dat ons elke Sondag nog 2 eredienste het in ons kerkgebou. Maar bespreek asseblief vooraf, bel net vooraf vir Ursula, dat sy die getalle kan reguleer. Die eerste diens is 8:30 en die tweede diens is van vandag af 10 uur. So die tweede diens se tyd het met 1/2 uur vervroeg. Die dienste is steeds om 9:30 beskikbaar op YouTube en Telegram. Kollektes per EFT of Zapper kan nog steeds gegee word. Die barmhartigheidskollekte se kodewoord is diens en wanneer jy deure gebruik, gaan daardie geld vir hierdie week gaan aan die Bybelgenootskap. Elektroniese aankondigers is aan almal uitgestuur wie se e-posadresse ons het. Daar is meer nuus in. As jy nie een gekry het nie, kontak asseblief die kantoor en Ursula stuur graag een vir jou. Ek en Corrie wens almal baie geseënde week toe.